Ja, ek kan edit, glo ek. Ons kom nou by die reëls van die voorkoming. Hoe is ek lojaal? Hoe maak ek seker as ek nie weet waaraan om dit te meet nie? Moenie kontak hou of vorige liefdes opsoek nie. So moenie kontak hou met vorige meisies, vriendinne nie, as dit mans is nie of vrouens. Jy doen dit nie. Jou hart is gedraai, jou hart is gesluit, dis verby. Al het julle hoe mooi uitmekaar gegaan. Ek is gewoonlik verstom wanneer mense in 'n verhouding was, 'n liefdesverhouding, en hulle sê ons kan nou vriende wees. Jy kan nie. Hoe regverdig jy dit? Hoe regverdig jy dit dat ek en jy het mekaar gesoen en môre kyk ek jou in die oë en ek voel vir jou niks en daar is nie 'n emosie wat by my opkom nie. So vir daardie rede sê ons alle kontak verbreek jy. Dis verby. Jy skryf daaroor. Ikabod, my lewe gaan aan. Ek hou nie vriendskap nie. En as jou ouers dalk vriende het met hulle familie, dan vertel jy vir jou ouers, weet jy wat, ek wil geen inligting van daardie persone hê nie. My lewe het aangeskuif. Ek wil nie weet hoe dit met hulle gaan nie. Ek wil nie weet waar hulle bly nie. Ek wil niks weet nie. Ek wil nie kontak hê nie. En as jy kontak met vorige geliefdes het, beëindig dit vandag. Ja. Met egskeiding is dit anders vir alles jy kinders het, want jy moet mekaar in die oë kyk. Daardie kontak behoort oor jou kinders te gaan. Daardie kontak is nie hoe voel jy vandag? Ag, sies tog, ek sien jou tone seer nie. Jy gaan nie daar na die emosies nie. Jy's nie meer daar om hulle te versorg nie. Hulle het die keuse gemaak om uit te stap. Daarom gee jy nie meer jou attensies vir daardie persoon nie. Met ander woorde, dit gaan nou oor ons kinders. Ons kommunikasie is rakende die kinders. Moenie eers jou hart versag in die sin dat jy nou gaaf wil wees nie. Weet jy wat? Want die oomblik wat jy gaaf is, it draws you to them. Dit trek jou terug. En dit trek jou ook na die see. Moet jy mooi en beskaafd en vriendelik wees, verseker, maar jy draai nie jou rigting in hulle hart nie. Jy doen net die regte professionele dinge wat jy sou doen met enigiemand anders by wie jy jou kind sou laat gaan. Dis die reëls, kom ons stel hom so laat op. Dit moenie meer 'n vriendskap wees nie. Dit kan slegs kommunikasie wees rondom ons kinders. So, weet julle wat, God het nie regtig planne nie. Hy het nie planne vir egskeiding nie, julle. Hy het die perfekte plan gehad, die huwelik. Toe mors ons dit op. En dan sit ons met 'n klomp vrae. Here, wat nou? Wat van as ek dit doen? Wat as my hart gedraai het? Wat as ek dit gedoen het? Waarvoor die Bybel nie noodwendig uitsluitsel gee nie. Dit was nooit sy plan nie. Dit was nooit sy hart nie. Is daar restaurasie en is daar hoop? Ja, want God is die God van tweede, derde en vierde kansse. Verseker is hy dit. Alhoewel dit nooit sy beste plan vir ons was nie. Moenie alleen sosiaal verkeer met iemand van die teenoorgestelde geslag nie. Alhoewel dit nou vir my vreeslik reg en mooi klink, kan ek nie glo hoeveel mense in hierdie trap val nie. Baie keer sal mense sê, ja, maar weet jy wat, ek het nie 'n keuse as ek werk of as ek oor 'n middagete met iemand moet ontmoet nie. Weet jy wat, sorg dat daar nog iemand saamgaan. Dis nie so moeilik nie. As jy een vrou moet uitvat, sorg dat daar twee is. Van twee kan hulle niks sê nie. Weet jy wat, dit gaan 'n mens, julle het maar een keer in jou lewe 'n goeie naam. Een keer is jy bo verdenking oor met wie jy omgaan, met wie jy praat en met wie jy te doen het. Hou dit bo verdenking. Moenie as jy nie kan help nie, verkeer met iemand. Baie keer as iemand by ons huis goed wil aflaai, dan sê ek, kom in die oggende, as Jan nie daar is nie, want dan is my vroukie hier van die huis by my. Dis veilig. Veilig vir my en die persoon wat gou-gou in ons huis inkom. Alles hieroor gaan oor loyaliteit. Die loyaliteit van my hart. Iets verskriklik mooi oor 'n walk through the Bible wat ek eendag gesien het. Toe Bruce gepraat het oor loyaliteit, het hy gesê, as jy in 'n verhouding is of begin het met 'n verhouding, wil ek vir jou sê, dit is so belangrik dat jy dit vandag moet beëindig om jou hart te draai. Hy sê, nou staan hierdie groot man op en hy dink, vandag word hy op televisie geslaan voor baie mense, nê? Hy sê, en hy praat al hoe minder hoe hierdie man hierdie trappe afkom en hierdie man storm verby hom en hulle hoor, buitekant die saaltjie was 'n telefoonhokkie. Hy gee nie om wie hom hoor nie, hy maak die oproep. Hulle hoor hom met 'n vrou praat, hy sê, today I ended. My heart is not loyal. Voor dit verder gaan, vandag is die dag wat ek met jou breek. Jy mag my nooit weer kontak nie. Weet jy, hy gebruik sulke sterk woorde, hy's nie nice nie. Jy moenie nice wees as jy iemand afsê nie, of as jy jou hart draai nie. Sny liewer, laat dit seer wees, sodat jy in die regte rigting kan gaan.
Ons is te nice. Ons is te nice met sonde. Ons is te nice met die verkeerde mense. As iemand jou ondergang bewerk, weet jy wat? Sien dit en draai van dit. Wees liewer hard op dit en red jou siel. Die woord sê dit so mooi, hy sê as jy iemand uit die vuur ruk, nie sleep, vra, ag ekskuus, ek sien gaan jou brand. Kom. Jy weet, found a friend, ek sien sy gaan brand, dink jy, wat dink jy moet ons doen? Hy sê, ruk haar daar uit, ruk hom daar uit. Julle, kom ruk aan my en kyk of ek daarvan gaan hou. Ek gaan nie daarvan hou as iemand my uit die vuur uit ruk nie. Nie eers na die tyd gaan ek baie dankbaar wees. Jesus, ek het nie gesien dis die vuur nie. Dankie. Op 'n oomblik is hy woedend vir die ou wat jou red. Aanvaar dit wanneer jy iemand waarheid sê. Wanneer hy klaar maak met goed, gaan mense nie met jou nice wees nie. Hulle gaan nie vir jou bly wees nie. Maar weet jy wat? Die hemele sing en getuig. Wow. Daardie een is tuis by my. Daar is 'n siel weer myne. So ek het al baie lank in my lewe die saak vir myself uitgemaak. Ek is nie in 'n kompetisie om te kyk hoe gewild ek kan wees nie. 2 uit 10, 0 uit 10. Ek is die Here se. Ek praat vir hom, namens hom en met hom en so sal dit wees tot ek doodgaan. Ek is lojaal aan die koning van die konings heel eerste. Moenie alleen iemand beraad van die teenoorgestelde geslag nie. Ek dink julle soveel keer het ons nou hierso gehoor toe ons gepraat het oor die slaggate. Dat mense sê ons wil in die koor sing en of ons het 'n attraksie. Hierdie man is so geestelik en dit het my getrek. Moenie dink hierdie goed gebeur nie in die kerk nie. Dit kan enige plek gebeur. Dit kan werklik enige plek gebeur. So moenie iemand alleen beraad nie. Sorg, en as jy dit doen, sorg dat jou deur oop is en dan nog iemand in jou huis is. Baie keer wil mense vir Jan privaat goed sê. 'n Vrou sê, maar ek het jou kom sien, Jan sal sê, sal jy omgee, my vrou by is, sy sal sê, ja, sy sal omgee, dan het ek nie 'n keuse as om nie by te wees nie. Dan sorg dat ek in die huis is. Ek is heel dag in die huis, dan is die vrou uitkom en sy daar vir toesies te gee, en sy sê, waar is die badkamer? Ek is die vrou van die huis. Ek sorg dat daar nie goed gebeur wat daar nie moet gebeur nie, want ek het ook 'n verantwoordelikheid. So ons harte bly ons draai. Laat alle gedrag en dade bo alle verdenking geskied. Baie mooi. Ek het dit al vertel en die vrouens het lekker vir my gelag, maar baie keer as Jan gaan bedien het alleen op 'n plek, as hy terugkom, want ek dink ek het 'n baie oulike man. Wie het gesê ons mag brak vir ons mans? Maar ek weet dis die werk van die Here en Jan. Nou ek en Jan ken mekaar van hy 12 is en ek was 14. So ek ken nou my lewe lank, voel dit vir my. En ek weet die werk wat die Here en Jan gedoen het. En weet jy wat, baie keer bou die vyand 'n vesting in dit wat jou sterkpunt is. As jy iemand wil uithaal of 'n oorlog wil wen, gaan jy 'n vesting bou of jouself vestig in 'n vesting wat reeds gebou is. 'n Vesting is iets wat hoog is. Nou Jan is kind. Hy is die amazingste man wat ek ken. Hy wil altyd iemand help. Maar dit kan ook vir hom sleg wees. So baie keer as hy gaan bedien het en ek was nie saam nie, dan is hy terugkom en kry hy 'n paar mails van 'n paar ongetroude vrouens. Dit gebeur. Wat sê, wow, pastoor, jy het so wonderlik gepreek, ek wil net hê jy moet hierdie probleempie vir my uitsorteer asseblief. Dan skryf ek, hallo, dis Chantal sy liefling. Ek kan jou help, ek is baie goed in die woord. Jy kan my vertrou. En weet jy wat? Ek wil amper vir julle sê, ek het nog nooit weer terugskrywe 'n e-mail ontvang nie. Amazing, motiewe van die hart. Nog goeie inkom. Ja. Om ander te help, is dit 'n begeerte wat God in jou hart sit of is dit jou eie begeerte? Om ander te help, is verseker 'n begeerte van God. Ons is... Vra jy, is dit 'n begeerte? Kan dit jou eie begeerte wees? Ek dink jy kan opgevang raak in die lekker, hoe dit jou laat voel om ander te help. Maar ek dink die initiële begeerte om ander te help kom van die Here. Die vyand kan dit kom vuil maak, verseker. Deurdat jy goed voel nadat jy ander gehelp het en daarin word jy opgeneem en wil net altyd ander help. Maar ja, en daarom die Here die eer altyd en wees versigtig. My man het nog nooit gedink daar's enige vrou met enige slegte motiewe nie. En ek het al baie keer van gesê, weet jy wat, as jy met daardie en daardie vrou praat, wees versigtig. Vrouens weet goed. Dan sê hy, jy net my vrou, altyd die slegste van almal dink nie. Dan sê ek, weet jy wat
ek's liewers verkeerd en gaan bely, as wat ek reg is en ek's jammer, dat ek jou nie gewaarsku het nie. En daardie dinge moet julle maar moet ontvanklik wees om my te ontvang. So Jan het die eerste paar keer as ek hierdie mail skryf, so gelag. Hy het gedink dit is verskriklik snaaks. Mevrou, jy snaaks. Daar's niks daar nie. So kom ons kyk of hulle terugskryf. Niemand het teruggeskryf nie. Niemand wou met sy lieflike vrou praat nie. Baie interessant. Moenie dink jy is sterk en dit sal nooit met jou gebeur nie. So moenie dink jy is sterk en ek is verhewe bo hierdie ding. Dit sal nooit met my gebeur nie. Isa, ek kan so vir haar lag. Isa is 'n vriendin van ons. Sy sê altyd vir my, Chantal, ek weet jy sal twee goed nooit oorkom nie. Jy sal nooit in 'n buiteegtelike verhouding wees nie, want ek ken jou al te veel jare. Jy sal die eerste een wees wat dit verklap, want jy kan nie alleen leef nie. Sy sê dan sal jy nie anorexia kry nie. So, ja. So daaroor lag ons baie. Maar weet jy wat? Ek het so gelag as sy dit vir my sê, maar moenie dink jy is verhewe bo hierdie ding nie. Weet jy wat? As jy 'n maat gehad het, 'n verhouding gehad het waarin jy betrokke was en 'n liefde gehad het in jou lewe en jy het nie daarmee gedeel nie, you will come knocking on your door. Weet jy hoekom? Dis hoe die vyand werk. En wanneer gaan hy by jou kom besoek? Nie wanneer dit met jou goed gaan nie. Want die vyand is die vader van leuns en hy werk net in die donkerte. Hy gaan jou nie besoek wanneer dit met jou goed gaan nie. Jou maat moet op enige gesprek en kontak met iemand van die teenoorgestelde geslag kan inloop en deel wees daarvan sonder aarzeling. Met ander woorde, ek het al soveel keer my sleutels in die studeerkamer vergeet of ek wil gou 'n boek gaan haal, dan klop ek, dan sê Jan kom in en daar is nooit ongemak. Daar was in die 20 jaar nog nooit ongemak as ek in 'n gesprek inloop nie. Hoekom nie? Want ons harte is oop vir mekaar. Vertel Jan my wat gebeur het? Nee, verseker nie. As mense, hy vra soms vir iemand, kan ek my vrou hiervan vertel? Hulle sê nee, dan kan hy nie. Want as beraader kan jy nie net alles vertel wat jy weet nie. Maar weet jy wat, enige oomblik wat ek in daai studeerkamer instap, is dit oop en mooi tussen my. Daar's nie verwydering nie, daar's nie iets in die geheim gesê nie. Dis mooi en is oop tussen ons. Daar moet, ekskuus, daar 'n vraag. Ekskuus, ja. Ek dink dit is sleg om jy kan jou eie e-mailadres hê. Ek lag baie en sê Jan sal nooit die voorreg hê want dit is nie 'n voorreg nie. Kom ons stop met daai leen. Jan sal nooit die kans hê om 'n boodskap vir iemand te stuur nie, want ek kyk al sy mails en al sy SMS'e en hoe dit begin het, is Jan net vergeet om my goed te sê. Dit was nie uit agterdog gebore nie. So as ek nie partykeer kyk oor wie het vandag gebel, ek sê hier's 'n afspraak dit, dan ek het nooit inligting geweet nie. Dit was my initiële force om te kyk op sy goed. En later al het ek besef, dit het beskerming vir ons geword. So weet jy wat? Ons het nie passwords nie. Ons het niks nie. Ek het nou eendag gesê, ek dink een man se naam op my selfoon en Jan het geen behoefte om te kom kyk wie ek 'n SMS stuur nie, want my ou SMS's aan die vroue, jy weet, gaan nou nie sy hartjie raak nie of roer nie. So hy het nie behoefte nie, maar ek kyk feitelik daagliks op sy mail, op sy selfoon en weet jy wat, daar was nog nooit 'n resistance by Jan nie. Hoekom nie? Want daar is niks om weg te steek nie. Kan ek net nie inkom ook dat ek dink as ons oor die media praat, ons gaan nou meer oor sê, maar dit gaan vir my oor die ons gedagte. En 'n huwelik is om weg te beweeg van my na ons. Dit geld alles. Bankrekeninge gaan oor selfone, dit gaan oor kontak. Ek en Chantal share 'n kontaklys. Dis nie my kontakte en haar kontakte nie. Ons share Facebook, is nie my Facebook account en haar Facebook account nie. Ons het dit reg gekry om in Facebook Facebook account sê, al wat jy doen is jy sit net Jan spasie en Chantal spasie jou van en dan gebruik ons daai profile as een profile. En dat mans, vriende, wie ook al, so ons het een vriendekring op Facebook en nie twee vriendekringe nie. Jy moet by die plek kom om individualiteit na 'n plek van ons. Dis die veiligheid van 'n huweliksverhouding, is dat ons deel alles. Nie deel sommige goed nie, ons deel alles. Alles wat myne is hare. Items, ons motors, ons huis, wat ons vir mekaar koop, wat ons het. Daar's nie so iets as my goed en haar goed nie. Ons het nie daai konsep nie. Het dit gehad? Ons het in 20 jaar is hierdie groei na
ons lewe, ons tyd, dis nie my tyd en haar tyd nie, alles is ons. Haar foute is nie haar foute en ek het nie foute nie, haar foute is ons foute. Haar tekortkominge, my tekortkominge is ons tekortkominge. Jy moet regtig hierdie ons konsep moet deurstyf na alles toe. Dis nie van haar werk en my werk nie. Dis nie ek is in die bediening en sy is nie. Dis nie ek doen nou werk en alles, julle is ons. En kom ek sê dit nou vandag, as jy enigiets vandag huis toe vat. Hierdie is die grootste voorkomende aspek in enige huweliksverhouding is om al die ekke en myne uit te haal en dit werklik ons in te maak. Dat jy ons verhouding het. Dit bring veiligheid in die huwelik. Verseker. Ja, seker. Ja. As ek daar kan inkom, mevrou, ek dink ek het iewers in die week het iemand my dieselfde vraag gevra, toe sê ek, weet jy, as jy in 'n tweede huwelik is waar die man se kinders ensovoorts, jou verantwoordelikheid is in loyaliteit aan jou man om vir jou man se kinders van 'n vorige huwelik lief te wees, maar nie om hulle ouer te wees nie. Ja, daar's 'n verskil. Uit jou loyaliteit vir jou man is jy lief vir sy kinders. En dit gaan vir hom ook lekker wees om te sien my nuwe vrou is lief vir my kinders van 'n vorige huwelik. Maar jy's nie hulle ouer nie. Jy moet nie daai ouer rol tot dit miskien af jou gegee afhangende van die omstandighede, maar dit gaan daaroor om uit daai aspek loyaliteit te wys en dat hulle ook sien jy's lief vir hulle. En ook die ons. Met ander woorde, ons betaal nou onderhoud aan my man se kinders of aan ons kinders, sy kinders uit 'n vorige huwelik, maar om hulle ons kinders te noem. Ons betaal onderhoud. En nie met ander woorde, dis sy geld en hy moet in 'n maand onderhoud betaal en daar skeiding nie. As 'n man of 'n vrou dan vir een of ander rede sê, maar ons kan nie ons rekeninge saam hê nie, ek het in my naam dit en dit en dit en dat, moet 'n mens dit kan oopmaak aan mekaar. Julle alles gaan oor, daar is niks in die geheim nie. Ek het 'n spaarrekening in my naam, maar Jan weet daarvan. Niks van ons goed gaan daarin nie. Nou en dan sal ek 'n oorbetaling na my maak as ek Kaap toe gaan om iets te gaan doen. So ons het 'n rekening, ons bankbesonderhede, ons. Dis hoe jy dink selfs in 'n tweede of dan 'n derde huwelik. Aan die ander wyse as ek dit so kan sê, jy kan weer vra as jy nie voel ons bevredig jou vraag nie, maar dit gaan ook dat in terme van ons nuwe verhouding vat ek die hele pakkie van my man. Aan die ander wyse soos nou onderhoud of as hy sekere verantwoordelikhede is dit nie nou 'n stukkie van sy lewe waar ek nou nie by ingesluit nie is nie. Selfs dan daai betaling of daai eise wat hy nog daai kan het is nog steeds onsin en ek probeer net deel of dan nou help so ver as wat ek kan in betrokke wees dat jy daai skeiding so min as moontlik maak. Hoe jy praat van na die okay. Wanneer dit gaan oor boedels, ek weet dis 'n baie moeilike kwessie. Ek het ook nou al baie keer te doen gehad met dit. En dan raak loyaliteit regtig baie ingewikkeld. So ek wil nie eens begin om vir jou antwoorde te begin nie. Ek het eendag met dit te doen gehad waar dit die man se derde huwelik is en waar hy nou 3 stelle kinders by. Dis nou 3 huwelike se kinders. Die vrou kom uit 2 huwelike uit, so sy het 'n stel kinders en dan nou hulle 2 kinders saam en toe nou die boedel hoe daai testament opgestel was, het net soveel ongelukkigheid veroorsaak op soveel vlakke. So ek wil net vir sê, dis hoekom Chantal nou net sê, wanneer ons buite God se plan begin beweeg, was daar nie 'n plan nie. Dan is ons regtig buite sy plan. Daar's nie skrif nie, dit is nou maar jy moet maar so logies as moontlik en so regverdig as moontlik en jy moet nou maar die regte ding probeer doen in daai spesifieke omstandighede, maar dit is 'n baie moeilike uitdaging. Ek het ook te doen gehad met 'n vrou wat ook na die derde persoon in 'n huwelik is, of die derde huwelik is, en sy nou man het geen kinders nie, en sy verpligting in terme van die testament en sy kinders, en hulle is net 'n kort tydjie getroud, en toe hy toe nou dood is, jy weet, wat word nou van jou? So dis 'n baie moeilike ene, en die seer weer eens, die seer rondom dit is 'n baie moeilike komplekse saak. Ja, want dan staan die loyaliteit aan kinders en die loyaliteit aan 'n huweliksmaat en ek dink 'n mens moet altyd net jouself voor die Here in enige situasie dan spesifiek ook in dit sê, Here, wat is reg en regverdig?
En sit jouself in, as ek nou 'n kind was wat deur hierdie saak geraak word, hoe sou ek oor die saak gevoel het? En in dit dan om jou hart te verander en jou hart te draai na wat regverdig is in plaas van in vrees te lewe, want wat laat 'n mens sekere dinge doen? Wat laat jou reageer? Out of character act is jou vrees, want ek gaan nie versorg word as my man doodgaan nie. As hy dalk te veel geld vir sy kinders los, gaan ek nie versorg wees nie. Weet jy wat, vervang dit met geloof, dat die Here is die Here. Sy belofte is aan die wees en die weduwee en die weeskinders. Sy belofte is, as jy jou aan my vasmaak, is ek jou voorsiener en jou maker en jou man. Om daardie vrees regtig te gaan vervang met geloof, soos wat jy jou hart draai na God. En in dit sal jy vind, jou hart is oop om ook aan hierdie kinders reg te laat geskied. Want dis reg dat ons aan kinders reg laat geskied. Dis hoekom God sê, dis vir hom geweld, want dis die kinders wat ly. Dis die kinders se harte wat gebreek is deur tweede en derde huwelike, want 'n pa onterf hulle of onteien hulle. So ons moet altyd sê, Here, ek wil reg aan U laat geskied. Of U kan reg deur my laat geskied. Dis belangrik. En dan die laaste een, tweede laaste een, daar moet geen geheime tussen jou en jou maat wees nie. En julle hier bedoel ek nou nie, as Jan vandag 'n Mercedes, wat 'n kar is dit? Jy gesê het vir mooi vir Jean hulle bewys. Wat 'n klas? Maak nie saak nie. As hy dit gaan toets ry het, moet hy my kom vertel, weet jy, hy hoef nie. Dis nie wat ons bedoel, dat daar nie geheime tussen julle moet wees nie. Wat ons bedoel is, alles wat hom raak en my raak. As hy belangstel om die kar te koop, dan is dit 'n ander saak. Maar as hy net gaan ry het, want dit is vir hom mooi, dis reg, hy kan. Ek sê nie vir hom, ek het vandag skoene gaan aanpas en dit was so duur nie. Ek sal by die huis kom en sê, hoe like jy dit? Ek sal nie weet, jy weet, ek gaan hom nie insluip en die ding wegsteek nie. Jan sien my sakkies, ou maat, ek stap met my sakkies daar reg verby hom. Daar's nie geheime nie, ek koop nie goed skelm nie, hy koop nie goed skelm nie. Ons het nie geheime pos nie, ons het nie geheime nommers nie, ons het nie geheime telefone nie. Daar is niks geheim nie. Weet jy wat, die enigste geheimenis wat daar moet wees, is die dinge van die Here. Elke ander geheim wat daar is van die vyand. Jy geweet, Jan rook skelm. Rook uit skelm, hoekom? Wat dag het 'n ander verduideliking dof. Maar net my kou wat En dan moet vir geen rede jou hart draai nie eers as jy dit kan regverdig nie. Julle, want ons regverdig hoekom ek my hart draai. Jan was nie vir my goed nie, of kyk nou hoe kwaai was hy vanoggend, so ek gaan nie my hart draai nie. En dan baie belangrik, soos Josef, vlug wanneer dit begin. Sê maar jy sien hierdie ding in jou, moet nou nie daar gaan waar jy gaan en sê, veragtelike slegte ek nie. Vlug van dit, draai van dit. Jy kan kies, jy kan 'n keuse maak, al kos dit jou pyn. Ek sit nou die dag en dink oor egskeiding. En ek wil dit sommer 'n syfer doen en dink, sê nou maar ek en Jan sou skei. Kom ek vat nou maar vir ons twee. Hoeveel mense sal dit raak? As sê nou maar ek en Jan skei, hoeveel mense sou dit raak? Okay, ons is nou in die bediening, uit die aard van die saak sal dit nou meer mense raak dalk as iemand anders. Maar kom ons sê dit raak net die leierskap van ons kerke. Hoeveel dink julle is dit? 64 mense. Dit raak ons ouers en ons gesinne. Ek het gekom, dit kan maklik 100 mense direk raak. Dit kan 100 mense, as ek en Jan ons harte sou draai van mekaar, kan dit 100 mense direk raak, dat hulle daaroor gaan wakker lê en nie kan slaap nie en siek gaan voel daaroor. Dan is dit nie eers hoeveel indirekte mense ons sal raak nie. En dan sal net 2 mense gelukkig wees. Sê nou maar ek, wat besluit het om te skei vir iemand anders. Net vir 2 mense se geluk. Sal ek 100 mense, lê oor die pyn. So, ek het hierdie saak vir myself uitgemaak en ek wil dit vir julle sê. Rather suffer. Take that suffering on you and bear the marks of Christ. Suffer dit dan vir hom. Sê, Here, ek het hierdie verkeerde ding in my hart. Net U kan my verander, net U kan my hart verander, maar ek draai my na U toe. Ek dra liewer hierdie ding tot ek dood is, as wat ek skande en skade bring. Aan 100 of hoeveel ander mense jy ook al, gaan maak jy die so. Voor ek skade bring aan ander mense, dra ek hierdie ding in my, en ek staan vir die waarheid, ek staan vir reg. En weet jy wat, wanneer jy jou hart draai na die Here,
dan kom hy jou tegemoet. En doen hy vir jou wat niemand anders vir jou kan doen nie. Geen mens, geen boek, geen kursus. Kom die Here en kom doen hy vir ons. So ons draai ons harte, ons bly loyaal. Amen. Amen. Ja, ons gaan nou breek. Sê gou. Goed, net 'n laaste sinnetjie van my kant af op hierdie wie van julle, ek weet nie wie van julle het ooit die fliek gekyk van Unfaithful deur Diane Lane en Richard Gere. En dis 'n baie rowwe fliek om te kyk. Maar dit gaan oor haar egbreek met 'n man. En wat interessant is, dit vertel nou van die hele hoe die verhouding begin het, hoe dit later 'n seksuele verhouding is. En dit begin met haar boeke of goed het geval het in die sypaadjie. En die eerste oomblik wat sy gekyk het. En dan heel aan die einde van die fliek, dan doen hulle die eerste scene weer oor. Waar sy wegdraai en in die cab klim en wegry. Met ander woorde, dit kon in daai eerste oomblik, as sy in daai eerste keer haar hart gedraai het, nie geval het vir daai tentasie nie, het daai hele gebeurtenis nooit gebeur nie. En einde van die dag maak haar man, hierdie man wat sy verlief op is dood, en dit lei tot moord. Daai hele reeks gebeure kon gestop gewees het by daai eerste keer. So as ons hier sê, vlug by die eerste tentasie, dis al wanneer jy nog mag het, is by vlak 1. Onthou jy daai 15 vlakke? Is by vlak 1. Dis waar jy nog mag het. Daarna raak dit byna onmoontlik om te stop. Kry jy die realiteit? Dis om by daai eerste, wanneer daai eerste gedagte kom, daai eerste flirtasie, daai eerste oomblik om daar te draai. En dan, ek onthou jare terug het 'n pastoor wat my mentor was in my jong jeugjare gesê, 'n boom kan nie help vir die voëls wat oor hom vlieg nie, maar jy kan help vir die voëls wat nes maak. En ons kan nie help vir 'n gedagte soos nou gesê, weet 'n ou kry dalk 'n gedagte wat verbykom en onthou baie gedagtes is geprojekteer. Ek het 'n groot stuk selfkennis in my begin ontdek dat hoe ek weet dat mense het bose gedagtes of bose motiewe is wanneer ek uit die bloute uit, wanneer ek met sekere mense praat, 'n gedagte by my kop kom wat ek in myself nooit voorheen sou gedink het nie. Ek onthou eendag het een van ons voorbiders het ook vir my gesê, sy's by die huis, sy's 'n vrou wat regtig nie in egbreek is die laaste ding in haar gedagtes en 'n man het net by hulle huis kom werk aan die telefoon en sy sê die volgende oomblik terwyl die man in 'n huis is te beleef sy skielik hierdie geweldige seksuele gedagtes wat sy het en sy dink, waar kom dit vandaan? Projekte. So ons kan nie partykeer help vir die projeksies van mense wat hulle onbewustelik oor ons stuur en die gedagte kom verby en ons dink, waar kom daai gedagte vandaan? Maar dis daar waar jy hom keer. Dis daar waar jy daai gedagte wegsê. Dis nie wie ek is nie, dis nie wie ek gemaak is om te wees nie. En jy draai van daai gedagte weg. Dis die voorkoming. Ons is by voorkoming. Die radikale voorkoming is om die gedagte mee te deel terwyl dit nog 'n gedagte is en dit in die waarheid te bring. Goed, ons maak klaar. Iemand het